Goeiemôre en baie welkom by ons eediens vanoggend wat gelei word deur Pieter Moore van die kerk. Die woord sê in Psalm 111 vers 1, prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes in die gemeente. Dit is ons gebed, dat die Here steeds geloof en geprys sal word in hierdie ander en nuwe manier van samekoms en saamwees. Mag die woord van die Here tot seën wees vir elkeen wat na hierdie diens kyk of luister. Here, U is groot, U is almagtig, U is alomteenwoordig. U is nie net hier buite nie, maar U is ook hier binne ons. Dankie vir U teenwoordigheid vanmôre hier in ons en by ons. Maak ons gedagtes oop. Maak ons harte oop om waarlik U woord vandag te kan ontvang. Dankie dat ons dit kan bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Wie van julle wat 'n Bybel het, julle kan dit oopmaak by Psalm 1. Psalm 1. Sit maar daai boekmerkie daarin. Maar kry ons lank oop by Psalm 1. Ek wil vanmôre begin met die vraag: wie kort geluk? Wie kort so 'n bietjie geluk? Wie sal vanmôre kan sê as ek net daardie bietjie geluk het, dan sal alles verander? Ek wil vandag vir julle kom vertel wat maak my gelukkig. En ek dink dit is nie moeilik om te sien wat my gelukkig maak nie, nê? Natuurlik, dit is om te eet en om te braai en om saam met my vriende te kuier. Dit is wat my gelukkig maak. Nou een van my gunsteling maaltye is verseker wat? Ontbyt. Het jy al daai lekker reuke geruik tydens ontbyt? Ek kan dit net ruik hier waar ek nou staan. Bacon. Jy lê in die bed en jy ruik die bacon. Dis half soos in 'n kartoon. Daai bacon se reuk tel jy so uit die bed uit op en hy trek jou so na die kombuis toe. 'N Ander ding wat baie lekker ruik is natuurlik 'n lekker stukkie toast, nê. Jy al geruik hoe lekker ruik toast in die oggend. Hy het ook so 'n prominente reuk, so 'n lekker reuk. Ontbyt, bacon, al daai verskillende reuke. Dit is net te lekker. Nou ek ken iemand wat ook hou van eet, wat ook sy geluk vind in eet. Nou as ek daai reuk van bacon ruik en ek ruik toast, dan raak ek gelukkig. Ek raak opgewonde vir die dag, want ek weet die dag is besig om te begin. Nou ek ken nog so iemand wat ook mal is oor eet, wat sy geluk in kos vind, en dis Johan. Nou waar's Johan? Johan, kom 'n bietjie gou hier vorentoe. Johan wat ons altyd daar bo op. Kyk, daai man kan eet. As daar nou iemand is wat kan eet, dan is dit verseker Johan. Ek wil nou jy moet hier voor staan dat jy kan sien hoe hy lyk. En dan gaan ek vir julle iets sê wat julle nie gaan glo nie, nê. Johan, social distance van my af. Kom staan hier so, jy kan hier so staan. Op my trou het hy man alleen 24 cupcakes geëet. Steven is my getuie daarbo, hy was ook daar gewees, nê. Nee. Man alleen 24, so hy vind sy geluk en sy vreugde versekering kos. Nou hier waar ons nou staan, ruik ons al hierdie toast. Hy begin lekker raak. Johan, hierdie toaster van ons is net 'n bietjie stadig, maar dis load shedding se skuld dat hierdie toaster so 'n bietjie stadig is. Maar hier waar ons is, begin ek al die toaster ruik en jy ervaar al die vreugde wat dit vir ons gaan gee. Nou vir tyd, hy is al redelik lekker getoast en hy ruik lekker. Nou as ons kyk na hierdie stukkie brood, hy gaan jou gelukkig maak. Hy gaan verseker vir Johan gelukkig maak. Hy hou van droë brood. Maar as ek vir Johan nog gelukkiger wil hê, nê, dan moet ek nou hier vat en ek moet vir ons so 'n stuk botter op sit. En ek moet vir ons smeer. Johan, geniet jouself. Vat appie. Kan julle sien hoe gelukkig is hy? Nee. Voel jou smel daai botter in jou mond. Smel dit in my hand ook, maar voel jou smel dit in sy mond. Nou ek het iets wat hom nog gelukkiger kan maak en gaan maak. Voor jy stry sit daai toast neer vir my in die bordjie. Nee,
Sit om hier. Jy gaan spyt wees. Assai. Ek het iets wat vir Johan nog gelukkiger gemaakt as een toast met botter op. Hier is jou cupcake, Johan. Vat een lekker hapie van die cupcake. Weet jy wat gaan die cupcake nog lekkerder maak? Wat gaan hom nog meer gelukkig maak? As ek kan, en ek sê vir my so, Johan, vat so hap van hierdie icing sugar, saam met die cupcake. Kan julle sien die geluk in sy oë? Hy is dan maar net een gelukkige mens. Nou, Johan, jy kan gaan sit. Jy kan jou broodjie saamvat, asseblief. Los vir my maar net een hapie van die stukkie cupcake, asseblief. Psalm 1 vers 1 in die boodskap of in die nuwe lewende vertaling vertaal het vir my so mooi. Hy sê, gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddeloos is, of staan op die pad van sondaars, of sit in die vergadering van die spotters nie. Kyk, as ek nou vanmôre julle allemaal gelukkig wou gehad het, moes ek seker vir julle gesê het, elkeen kry 'n cupcake. Weet jy wat? Kyk onder jou stoel as 'n cupcake. Ja, grap. Ek is nie Oprah nie. En ek het ook hierdie geld om vir elkeen 'n cupcake te kan gee nie. Maar die eerste woorde van die heel eerste psalm van 150 psalms, begin met die woord gelukkig. Of dit sê vir ons, dit gaan goed. Makkeliker vertaal, makkeliker gestel is, dit is soos 'n canvas en foto's. Hierdie geluk, hierdie vreugde, dit is soos 'n canvas en foto's wat jy teen 'n muur opplak, teen 'n muur sit. Nou elke keer wanneer ons na die foto's kyk, elke keer wanneer ons daai canvas sien, dan word ons mos herinner aan daai oomblik van geluk. Daar waar ons geluk beleef het. So elke keer wanneer ons kyk na die foto of na die canvas, dan voel dit ons is weer terug in daardie oomblik van vreugde en blydskap. En wie soek nie meer sulke oomblikke in hulle lewens nie? Elkeen van ons. Ek verseker, ek soek meer oomblikke wat ek kan sê, hier beleef ek ware vreugde, hier beleef ek ware vrede. Ek soek oomblikke wat my lewe kan verander. Maar die soeke na hierdie vreugde en hierdie blydskap maak dat ons baie keer 'n ander tipe vreugde en 'n ander tipe blydskap kry en beleef. Hierdie soeke na die vreugde wat God vir ons gee, maak dat ons baie keer verval in 'n aardse vreugde, in 'n vreugde wat leeg is, in 'n vreugde wat goedkoop is. Dit verander hierdie ware vreugde in vreugde wat net vir 'n kort tydjie hou. Dis soos om 'n nuwe kar. Die eerste week, die eerste maand, is daai kar alles. Na 'n maand, is dit 'n kar. Dit is wat hierdie aardse vreugde is. Dit is wat hierdie aardse vreugde doen. Hierdie aardse vreugde kom verkoop geluk, dit kom verkoop vreugde aan ons met mooi woorde en blink goed. Maar die heel tyd val dit kort. Ons verloor iets in hierdie tyd. En dit is wie en wat Satan. Satan kom met mooi woorde. Satan kom met wonderlike vreugde en geluk na jou kant toe. Maar elke keer val dit kort. Dit deliver nooit as ek daai woord kan gebruik nie. Hy verkoop hierdie tydelike vreugde, hierdie tydelike blydskap aan ons, sodat ons aan die einde besef dit was nie ware vreugde nie. En dan is ons teleurgesteld, want ons weet ons moes eintlik God se vreugde gekies het. Nou kom ons lees Psalm 1. Hier sê die Here lei die regverdiges. Hier is nou die 83 vertaling wat sê, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oor dink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra, en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. So is die goddelose nie. Hulle is soos skaf wat deur die wind uitmekaar gewaai word, en daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel en die sondaars nie 'n plek hê in die vergadering
van die regverdiges nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van goddeloses lei tot die ondergang. Ons sien dat hierdie soeke na vreugde by God is 'n lewensreis. Dit is 'n pad wat elkeen van ons gaan moet stap. Maar sal dit nie lekker wees terwyl ons hierdie pad stap en terwyl ons na die vreugde soek wat God gee, sal dit nie lekker wees as ons 'n paar pointers kan kry, paar hulpmiddeltjies, hulppunte kan kry om ons te help op hierdie pad nie. Dit sal wonderlik wees. Ons sien dat Dawid begin hierdie Psalm 1 met alles wat jy nie moet doen nie. En dan gaan hy verder, dan sê hy vir ons alles wat ons wel moet doen. Nou as jy ware vreugde en ware blydskap en ware geluk wil beleef, dan moet jy nie die volgende doen nie. Hy begin deur te sê, Dawid begin deur te loop. Hy begin met loop. Gelukkig is hy wat nie loop, of soos die 83 sê, wat die raad volg van die goddelosen sê. Dit is hier waar ons vir onsself moet vra, maar wat jaag ek? Wat jaag ek na? Wat beïnvloed my? Agter wat hardloop ek die hele tyd aan? En wat doen dit waaraan ek agteraan hardloop? Kom gee dit vir my die tweede beste? Sê dit vir my dat, maak nie saak wat nie, jy gaan nie jou antwoorde in die Bybel kry nie? Kom sê dit vir my dat jy het nie die glorie van God nodig nie? Jy kan self alles vermag en alles doen? Dink 'n bietjie, wat is besig om jou te beïnvloed? Waaraan hardloop jy? Waaraan loop jy agterna? As ons moeg geloop is, wat doen ons? Ons staan vir 'n oomblik, nê? En dan sien ons dis die tweede punt wat Dawid sê. Hy sê ons moet ook nie staan op die pad van die sondaars nie. Nou dit beteken dit waarmee jy besig is, dit beïnvloed jou lewe. Dit is soos, jy drink nie net meer nie, maar jy is nou alkoholis. Jy het nie nou een of twee keer net ietsie gevat nie, maar jy word nou gesien as 'n skelm of as 'n dief. Jou gedrag en jou identiteit word beïnvloed deur dit wat jy najaag. Nou as jy op die pad loop van die goddelose, gaan jy verseker vir 'n oomblik staan op die pad van die sondaars. Nou as ons moeg geloop het, dan gaan staan ons vir 'n oomblik. En as ons moeg gestaan het, wat doen ons? Ons gaan sit. En dit sê Dawid is die derde ding. Ons moet waak daarteen om nie te sit in die kring van die spotters nie. Nou die klem van hierdie vers val op die laaste woord, spotters. Kom ons sê ons het vreugde gevind. Ons het hierdie aardse vreugde gevind. Dit gaan maak dat ons gaan terugkyk. En ons gaan ander mense raak sien. En dit gaan maak dat ons gaan terugkyk na die eie ek. En dan gaan jy dink, maar jee, wat 'n joke. Wat 'n joke, wat 'n grap was my lewe nie gewees nie. Kyk, my lewe is soos hierdie mense. Jy gaan begin spot, jy gaan begin sinies raak. Maar dit is presies wat Satan doen. Satan gaan nie net jou geluk kom steel in die verlede nie. Maar hy gaan jou geluk kom steel nou. En hy gaan môre se geluk wat jy dalk kan hê, gaan hy ook van jou af kom wegvat. Dit is hier waar ons daai foto so van die mure wil afruk en in bokse gooi en sê, hierdie goed beteken niks meer vir my nie. Dis waar ons hele lewe in bokse wil pak en sê, ek wil eerder na 'n ander dorp toe trek, want dit gaan beter wees daar. Ek kort 'n nuwe begin. Dit is wat tydelike geluk, tydelike vreugde en tydelike blydskap doen. Maar dan kom Dawid hier in Psalm 1 en hy sê vir ons, jy kan ware geluk, ware vreugde en ware blydskap kry. Jy kan dit als kry en dit het niks neeweffekte nie. Dit het niks neeweffekte nie. Dawid kom en hy sê, sy geluk kry hy in die gebooie en in die woord van die Here. Beteken dit nou, ons moet elke dag die 10 gebooie lees om gelukkig te wees? Nee. Dit gaan nie net hier oor die 10 gebooie nie, maar dit gaan hier oor die hele woord van die Here. Jy kry daardie geluk, jy kry daardie vreugde
jy kry daar die boodskap, of daar die blydskap in die woord van die Here. Gebruik jy die woord van die Here as jou gids? Wanneer ons naar die woord kyk, dan sien ons daarse ewigheid rondom die woord. Ek weet of julle al dit agtergekom het nie. Daar is hierdie ewigheid rondom die woord, rondom die Bybel. Julle al gesien die woord sê self, die aarde kan vergaan, die hemel kan vergaan, maar my woord sal vir altyd bly staan. Dit sal nooit vergaan nie. Godse woord kan nie vergaan nie. Godse woord kan nie geskuur en geskaaf word om iewers in te pas nie. Godse woord is soos wat het is. Godse woord is wet. Godse woord is sy gedagtes wat hy vir ons kom openbaar. Sy gedagtes, sy hart wat hy vir ons kom wys. So wanneer ons Bybel lees, dan sien ons 'n stukkie van Godse hart en sien 'n stuk van sy gedagtes. Kyk wat sê 1 Korintiërs 2 vers 9 tot 11. Dit sê maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie sien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenis van God. Watter mens ken die verborge dinge van 'n mens behalwe die Gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborge dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Wanneer jy besig is met die woord, kom wys die Gees vir ons, wat is God se blydskap, en wat is God se vreugde, en sy geluk. Die Gees kom wys vir ons, dat hierdie woord van God, is 'n bodemlose put, 'n oneindigende put, een wat nie kan opdroog nie. Het wys vir ons God se oneindigende genade. Kyk wat sy klaagliedere 3 vers 22. En deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Vers 23. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Jy het gehoor toe ons nou gelees het, Dawid sê en ek oordink die woord dag en nag. Elke keer wanneer jy teruggaan na die woord van die Here toe, kry jy nuwe vreugde, kry jy nuwe blydskap, kry jy nuwe geluk. Dit gebeur as ons die heeltyd teruggaan na die woord van die Here toe. Nog 'n ding wat die woord van die Here vir ons doen. Dit help ons dat ons omstandighede nie ons lewe bepaal nie. Kom ons sê daar gebeur iets in jou lewe. Iets slegs. Iets verkeerds. Wanneer jy die woord van die Here in jou het, kan dit nie jou omstandighede bepaal nie. Die woord sê jy is soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrug gee op sy tyd. Vriende, jy sal kry wat jy nodig het. Jou omstandighede, dit gaan jy nie onderkry nie. Want jy het daar die ewige geluk by God gekry. Wanneer jy daardie geluk, daardie vreugde en daardie blydskap van God in jou het, wat gaan jy doen? Jy gaan nie begeer nie. Jy gaan nie na iemand anderster se lewe kyk of na iemand anderster se kar of sy huis en begeer nie. Nee. Die woord gaan kom en hy gaan daai vreugde in jou insit. Die vraag is egter, waar is jy in jou lewe? Loop jy saam met goddeloses? Staan jy op die pad van die sondaars? Of sit jy vandag in die kring van die spotters? Voel jy lam? Voel jy verlam deur dit wat rondom jou in die gang is? Is jy moeg? Is jy moedeloos? Is jy oorlaai? Voel dit vir jou, jy het geen hoop meer nie? Ek hou van die prentjie van Jesus wat na die verlamde toegestap het, of na die verlamdes toegestap het. Ek hou van daai prentjie, want ons sien Jesus kom by hulle en dan sê hy vir hulle twee woorde. Wat sê hy vir hulle? Staan op. Jy kyk dalk rondom jou
of dit voel vir jou, God is nie hier nie. Dit voel vir jou, God is weg, God is ver. Kyk rondom jou, God is hier. God is hier teenwoordig. Jesus kom vandag na jou en hy sê vir jou, staan op. Jou omstandighede kan nie jou lewe bepaal nie. Gaan vind vreugde in my woord. Staan op. Wanneer daai persoon opgestaan het nadat Jesus met hom gepraat het, het Jesus vir hom gesê wat? Loop. Staan op. Loop weg van hierdie aardse vrees af. Ag hierdie aardse geluk en hierdie aardse se blydskap. Loop weg van dit af en loop na Jesus toe. Die malaatses het na Jesus toe gekom. Die blindes het na Jesus toe gekom. Die krepeles het na Jesus toe gekom. Dit was moeilik geweest vir hulle om te loop. Maar hulle het na Jesus toe geloop. En hulle het ware vreugde, ware blydskap en ware geluk beleef. Ek kyk na hierdie kap kyk. En hy is mooi. En hy ruik lekker. Ek gaan hom nie nou proe nie, maar ek beloof julle, hy proe ook. Hy proe ook lekker. Kyk na Jesus. Sien Jesus en proe die Here vandag, vriende. Gaan kry jou geluk, gaan kry jou vreugde en gaan kry jou blydskap by die Here, die ewige. Amen. Soms voel het vir ons, Here, U is ver. Soms voel het vir ons, ons sien U nie raak nie. My gebed is vandag, kom maak ons oë oop. Maak dat ons U kan sien, U kan ruik en U kan proe. Geef vandag vir elke van ons wat hier so sit, daar die ware geluk, daar die ware vreugde en daar die ware blydskap. Dank dat U vir ons handleiding gee, waarin ons dit kan kry. En dit is die woord. Ons wil vandag saam met David sê, ek vind my vreugde in die woord van die Here. Dankie vir 'n Bybel, dankie vir die woord wat ons het, om ons handleiding te kan gebruik. Seën ons deur hierdie week, en dankie dat ons dit kan vra in die naam van Jesus Christus. Amen. Gaan kry vandag jou geluk in die woord van die Here. En daarom kom seën ek elkeen van julle in die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.